Die gift, ek dink sy sal seker nog 'n bedrag bysit. Chantal Norman wat vir ons R50 gee uit Gauteng en sy sê ek is so dankbaar vir Radio Kansel en Kaapse Kansel. Ek wil baie graag meer gee, maar die is wat ek mee kan seën. En dis presies wat André ook nou gesê het, die bedrag is irrelevant. Dit gaan vir ons oor elke bietjie en jy weet wat jy in staat is toe om te gee op hierdie stadium. En mens sal ook nie meer verwag nie, verstaan, dit is nie die doel van hierdie week nie. Die doel is om saam te staan en laat 'n mens al daai bietjies of 'n groot reuse bedrag as dit ook vir jou maklik is om te sê jy gee 'n baie groter bedrag, maar om dit saam in 'n pool te gooi en dis hoe ons by R2.2 miljoen kan uitkom en ons bid vir meer. Ons sê daai is eintlik die minimum waarvoor ons God ook vertrou in hierdie week. Ek dink so terwyl ons praat Brad en Andri oor mekaar opbou in liefde. Ek wonder hoeveel kere die disippels geïrriteerd geraak met mekaar of gedink, ag nee, hierdie ou mens het hy was nie meer deel van die groep nie. Ek seker dit moes ook gebeur het en julle het ook die reeks The Chosen gekyk. En dan dink 'n mens, jy weet die verskillende uiteenlopende geaardhede, maar ook hoe moeilik dit soms moet wees en hoeveel kere daai ouens nie dalk gedink as hulle in 'n dorpie aankom. Nee, wat ek dink ek's nou klaar. Julle kan aangaan, maar ek weet nie of ek nou wil deel wees nie. En dit moet seker, jy weet, 'n voorbeeld vir ons gestel het ook van dit. Die Here het nie gesê dit gaan maklik wees nie. Nee. So. Ek het ook gister so 'n reel gekyk waar iemand gesê het the difference between being kind and being nice. And Jesus was not nice, he was kind. But he also had his his set way of doing things. En ek dink dit is baie keer die uitdaging, weet as jy na The Chosen kyk en ek dink is regtig waar baie mense sal nou sê dit is net 'n storie, maar dit is so God gegewe, weet, storie van hoe Jesus hier geloop het. En ek het baie keer na van die disippels gekyk en gedink, o genade, ek dink ek en jy sou die wegkom nie. Ek sou moes kind wees want ek dink ek sou nice met jou gewees het nie. Maar dit is so belangrik in daai spasie dat ons besef, elkeen van ons kom van 'n ander agtergrond af. Elkeen van ons het ons eie idee van iets. En die Here het ons so gemaak. Hy het ons nie almal net 'n blueprint in ons in 'n printer gesit en gesê, almal van julle is dieselfde nie. Hy het ons elkeen uniek gemaak. En dit maak dit so eintlik so ongelooflik exciting is om te weet ek moet net kind wees. Dit sê nie noodwendig dat ek altyd van iemand langs my moet hou nie, maar ek moet hulle sien deur die oë wat Jesus na hulle gekyk het. En ek dink dit is 'n uitdaging soms, soos wat jy besef het vanoggend in die verkeer ook. What did Mike Bernard say on Monday here on our program, Almarie? He said he was quoting I'm not sure, it's a pastor from in the Middle East. I do forget which country he was from, but Mike Bernard was quoting him and said, "How can I treat other people poorly if Jesus is in them? If God's made everybody in his image, what right do I have to be rude to anybody? How can I want to go and do something to someone just because they might not be in the same religious group or affiliation or from the same country as I am or from the same people group as I am? How can we discriminate?" And he was just saying, I would never want to lay my hands on somebody else in anger because I would be, what about Jesus in that person? I haven't said it as well as obviously as Mike said it, but I'm just trying to paraphrase it to get the at least the gist of it across. So if there is Jesus in all of us, how are we treating one another? I had this strange thought while I was driving in the traffic and as well, and I thought someone could be driving a little bit better than they were. Let's put it that way. And I just thought, if I were to pray right now by doing nothing else but just saying Father and praying, right? And just sharing and praising God, it's the same tongue. I wouldn't be logging God off. I wouldn't be sending him away so that he couldn't hear what I was going to say next and then say something about this car that's just pulled in front of me. And I had that kind of thought this morning. Like, it's the same mouth that's praising God, is the same mouth and the same lips that could have something to say about somebody else that I'm disapproving of their choices on the road. You know, and so if God is everywhere and in everything, I really need to be a little bit more aware about how I am thinking and acting and being. Anyway, that was the thought I had this morning. Julle hou vas. Wat gaan nou aan? Wait. Hy bietjie daai hande klap. Kom, gaan jou oë so groot. Ek is opgewonde want Vrystaat het uiteindelik deurgekom. Hallo Vrystaat. Oh yeah, we're happy about that. So ons het 'n boodskap gekry, laat ek net gou daar uit nou weggespring omdat okay, daar's hy. Malerato. Ja. En dit sê dis die WhatsApp naam, maar goeiemôre, dis Florence wat vir ons hierdie boodskap stuur wat R100 uit haar hart gee en uit 'n plek met die naam van Oppermans grond.
Oppermansgrond is 'n plekkie in die Vrystaat. Ek het nou gaan kyk naby Koffiefontein. Wow. Right? Ja, so ek het nie eers geweet daar is so 'n Wow. plek nie. So dit is fantasties om van jou te hoor ook vanoggend. En daar in Vrystaat nou hulle eerste enetjie. So Hey, hey, Vrystaat! Vrystaat. When I moved from Cape Town to Bloemfontein, I left when I was in standard 7, was a grade 9, and a friend sent me off with a gift, and it was a big beer mug, but on it was a picture of a farmer, and he had a comb in his sock. And he was sitting there, I don't think it was a tractor, and then there was something, he was holding a rugby ball, and there was something else going on, this big beer mug, and inside it was filled with biltong. And he sent me off on my way from Cape Town with this. So I thought, am I going to a place where you've got to put why must you put your comb in your sock as a Cape Townian? I was very confused and arrived at this place, and everybody thought I was from England because of the way I spoke. It was a very interesting and challenging time. Initially, it was like a culture shock, but is dit net te lekker in Bloemfontein. Exactly. Nee, mense, ek sê altyd is lekker om 'n mens te wees, maar dan moet jy 'n lekker mens wees. Bloemfontein mense is lekker. Vrystaat mense is lekker mense. Ek wil net gou sê vir Chantal wat ook gevra het, wanneer ek die betaling maak op my banking app, wat gebruik ek as 'n reference? Dankie dat jy daai vra. Ons het vir die skakel ook sommer geplaas op ons Facebookblad, sodat jy kan sien wat is die bankbesonderhede. Jy kan net daarop klik en dan die verwysing wat jy gebruik is jou selfoonnommer. Dis ook ons manier om vir jou na die tyd dankie te sê vir jou donasie en jou bydrae, so jy kan jou selfoonnommer gebruik as die verwysing. Thanks so much for that info. And if you're saying, okay, now I want to give me the info. Well, we're the people for that. SMS the word give, G-I-V-E, and the amount that you wish to give. Make that pledge. 37871 is the SMS line number. And as you send that, you'll get the banking details right back. It's automated. So use 37871. If you send the WhatsApp, send it to this number, 082 657 2729. So it's 082, then 657, that's Radio Pulpit's frequency, the number 2, and then our frequency here in Cape Town, 729. And standard rates apply. You won't get an immediate response on WhatsApp. They will, however, ensure from the customer care team in Pretoria that you do get a response, so be patient. If you're saying, I want to do it right now, I've made the pledge, I want to take care of it immediately, you can find all the banking details right there on radiopulpit.co.za. The Visiothon banner is there on Radio Pulpit's website. Click on that. You'll be taken to the page with all the banking details and even a snap scan opportunity. Okay, maar miskien is jy wat saam luister soos ek, jy wil nou presies weet hoe hierdie storie werk. So dan, soos Brad gesê het, jy gaan nou radiopulpit.co.za, dan staan so 'n blokkietjie wat jy opklik wat sê Let's Build Together Visiothon. En as jy op daai blokkie klik, dan gaan jy sien onmiddellik gee hy daar vir jou die verskillende maniere wat jy kan bydra, sowel as die bankbesonderhede, maar ons gee dit ook graag vir jou. So die rekeninghouer is Radio Pulpit, die bank is Absa, jy ken die standaard takkode, dit is 632005 en dan gee ek gou vir die bankrekeningnommer. So ek hoop jy het pen en papier of tik gou daar op jou foon. So dis 9159 4726 06. Ek gaan dit gou weer herhaal. Is 9159 472606 en die verwysing wat jy gebruik is jou selfoonnommer. And Annetjie het nou my dag gemaak. Sy stuur die woord give. Hey. Goeiemôre koning Jesus kinders. Ek is 'n sasse bejaarde en dogter. En ek gee R500 en langs dit staan daar Vrystaat. Hallo Vrystaat. Van Julle laat my Parys. hart sing, julle laat my hart sing. Van Parys. Dankie Annetjie. Die glimlagge gaan kyk op Facebook op Radio Kaapse Kansel se Facebookblad. We're live on Facebook and you can see us on the screen and you can see Henri's big smile of joy. Live. Ja. Van wanneer af? Sê dat ek pragtig sit hier. Ek Ja, sit en so. Ek hoop dit was na my make-up wat ek gedoen het. No, it's don't worry. I'm as a married man, I understand many things about the needs of women to a certain point, and I try to accommodate that as best I could. Dankie Okay, Brad. maar ek sit Dankie. nou baie meer regop nou Ek dat ek sien hierdie jy is inligting sommer nou gekry het. hier langs my. Ek lyk bietjie langer. Yeah, she grew. It's amazing. What did you eat? Maar net gou ook om vir Henny Nel dankie te sê. Jy het nou nie gesê van watter provinsie of waar hy ingeskakel is nie. Vrystaat. Maar Henny Henny gee vir ons R500. Baie dankie. Hang on, I haven't done this in. So thanks.
Dankie Annetjie en dankie aan Henny. And this one is also for Amanda. I missed this one a little bit earlier. Thank you. 7:24. Coming up at 7:30 this morning, Christian Perspective on the News with Dr. Bram Hanekom. We're looking forward to that because we're living in a time where we're seeing things in the newspaper, we are seeing things with our eyes, we're watching the news, and we're saying, how do I respond around these things? And there has to be a Christian perspective, surely, and you can't go wrong with Dr. Bram. That'll be on in exactly 5 minutes from now. Vir my persoonlik op ontbyt veral is dit een van die waardevolste insette. En die rede daarvoor is ons leef in tye wat hulle al soveel keer gesê het dat fopnuus is oral bekombaar. Maar soveel so dat self nuuskanale partykeer verskoning moet vra waar hulle 'n storie plaas en die volgende dag moet sê hulle is baie jammer, maar hulle het die feite verkeerd gehad. So as 'n nuuskanaal of 'n nuusplatform partykeer ook oop is om fopnuus te plaas of iets wat hulle gedink het is waar dit is nie, kan jy soveel te meer dink vir ons elkeen wat elke dag toegang het tot soveel nuusbronne. Ja. Hoe maklik dit is om 'n verkeerde storie daar te lees of iets wat nie waar is nie, mislei te word. En dit is wat vir my die voorreg is. Annetjie sê, "Hi Brad, kyk mooi, is R50." Jy praat van mense mislei, dalk het ek dit gedoen. Wat het ek gesê? R500, R5000? Ek is jammer, ek weet nie wat ek gesê het nie, Annetjie, maar dit is R50 daar op die skerm. Ekskuus Annetjie. Maar ja, jy weet so, om die waarheid te kan verkondig en Dr. Bram, na wie ons nou gaan luister, is een van die mense wat gereeld ons herinner dat wanneer ons die koerant, hy sê ons moenie ons vasstaar in die koerant opskrifte nie, ons moet ons vasstaar in die kruis. Ja. En dit wat in die nuus aangaan, deur die oë van die kruis sien. En ons sê so baie dankie, as julle maar net weet, die mense wat bydra op hierdie programme, André, ek dink aan die kundigheid op jou program ook, dis mense wat aan stuur staan, waar hulle ook al geplaas is, wat met wysheid en met 'n agtergrond praat wat ons glad nie het as omroepers nie. Jy weet, en dis 'n voorreg dat ons saam met jou ook eintlik leer, maar dat ons weet ons bring waarheid. So ons sien baie uit na daai gesprek ook en verder Brad moet ons vir jou vir 'n oogtoetsie stuur. It would seem so. I got so excited about the Vrystaat. Who knows? I don't even remember what I said. But I just shouted something out there. So opgewonde. Who knows what I said? Daar pleit jy sommer vir Annetjie. Annetjie's like, hang on Brad, you got to hou jou in. Quickly, before we get to Dr. Bram, some music from Henu Botha and a reminder for you to give. SMS the word give, the amount you want to give. 37871. That's on SMS on WhatsApp. 082-6572729. Funny how someone like Annetjie more. We'll get on well, I think. Sometimes you just need to be put on your place. Nou is die tyd, die wêreld wag vir jou en my, 'n wêreld honger vir liefde, onvoorwaardelik, opreg. In hierdie oomblik, 'n vonk ontstaan deur sy bloed, 'n vlam wat brand onverhoed, 'n vuur onblusbaar in my, dis die begin van 'n Jesus revolusie in my